Het jy geweet dat die Wet op Beroepsgesondheid en Veiligheid, WIV, is die ruggraat van werkplekveiligheid? Dit is gestig om werknemers te beskerm en verseker 'n veilige omgewing in verskeie nywerhede, behalwe vir myne, skepe en konstruksieterreine. OSHA se hoofrede is om werkplekongelukke en siektes te voorkom deur pligte op werkgewers en werknemers te plaas om gesondheids- en veiligheidsstandaarde te handhaaf. Dit is van toepassing op byna elke werkplek behalwe myne, skepe en konstruksiewerk, wat afsonderlik gereguleer word. Werkgewers moet potensiële gevare identifiseer, voorkomende maatreëls implementeer en veiligheidsopleiding verskaf. Werknemers word ook vereis om veiligheidsprotokolle na te kom en enige onveilige toestande aan te meld. Ten slotte bevorder OSHA 'n kultuur van gesondheid en veiligheid in die werkplek, waardeur risiko's vir werkers verminder word en algehele produktiwiteit bevorder word. Dankie dat u by ons aangesluit het.